Julius, Brendan Horner is vermoor. Met 'n tou om sy nek is hy aan 'n paal opgehang. En tydens sy hofsaak sing jou ondersteuners Kill the Boer. Pure haat. En jou politiek is een van wraak. Wittes moet om verskoning vra vir hul apartheid, vir hul verkrachting, vir hul moord. En van wittes wil jy vat. Ons het beeste nodig, 'n sinoniem van geld. Hulle moet ons miljarde en miljarde betaal, sê jy dapper buite Senekal. Senekal, die som totaal van jou politiek. Haat, wraak en vat. En verder niks. Jy bou jou politiek om wittes. Die sondebok moet geïdentifiseer en dan uitgedry word. Verwydering van die probleem bring 'n oplossing. Van selfverantwoordelikheid is daar nie sprake nie. Jou oplossing is ironies in afhanklikheid wat met wittes gebeur. Van vryheid is hier ook glad nie sprake nie. Voor, by en na Senekal gil jy op ons, maar jy gil in 'n koloniale taal. Daar is 'n voortsetting van koloniale denke in die taal wat jy gebruik, die klere wat jy aantrek en die lewenstyl wat jy nastreef. Jy is verslaaf aan dit waarteen jy veg. Jy kyk na die geskiedenis en sien haat, wraak en vat. Jy sien 'n Afrika wat misluk. Ek kyk na Afrika en ek sien 'n ander storie. Ek sien 'n taal, Afrikaans, met 'n ryk erfenis, met Hollands, Maleis, Duits en meer, wat 'n Afrika taal los van die koloniale heersers ontwikkel het. Ons pad na vryheid was en is deur ons taal. Jy sien uitbuiting, haat, verryking en diefstal. Ek sien ooreenkomste en verhoudinge met Afrika. Ek sien Dingaan, 'n traktaat vir grond, maar ook verraad en moord. Ek sien die mooi verhoudinge en ooreenkomste tussen die voortrekkers en koning Dinizulu, Potgieter en koning Mzilikazi, Olkreur en Lobengula. Die voortrekkers en die Barolong, asook die Swazis, die Oranje Vrystaat en opperhoof Tsipenare en nog vele meer. Ek sien die nuwe verhoudinge vandag tussen Afrikaners en die Khoisan groepe, die Zulu koning en talle ander mooi verhoudinge met swart Suid-Afrikaners op vele vlakke, van die werksplek tot die alledaagse lewe. Jy sien bevoorregting en koloniale verryking. Ek sien 185 kinders dood by Bloukraans, Bloedrivier en 'n trek vir vryheid. Ek sien 'n oorwinning oor die koloniale magte tydens die Eerste Vryheidsoorlog by Majuba, die Tweede Vryheidsoorlog en die smart van die konsentrasiekampe. Ek sien opstaan na die oorlog, 'n rebellie teen koloniale Engeland in 1914, die help mekaar beweging. Ek sien Sanlam, Santam, Volkskas afpop. Ek sien spoorlyne, fabrieke en infrastruktuur. Ek sien krygkor, Eskom, Iskor, Sasol, Remgro. Ek sien die eerste MBA buite Amerika by Tikkies. Ek sien die eerste hartoorplanting in die wêreld. Ek sien die Bybel in Afrikaans en Afrikaners betrokke by bykans elke Bybel wat in 'n inheemse taal vertaal is. Meer onlangs sien ek vir Japie van Sail by NASA, Herman Venus van Nixon en Louis Diebenberg van Cybertrekker. Wat sien jy as jy deur jou ideologie na Afrika kyk? Niks. 'N ideologie van niks. Het die EFF dalk een student gehelp om te studeer? Solidariteit Jaap aan die hand betaal volgende jaar 50 miljoen rand se studieontbyt. Terwyl jy jou grondmagte oproep om aan te val en kliks te breek, bou Solt 'n nuwe kampus. Terwyl EFF grondmagte 'n dosent by koffsies van die trappe gooi en universiteite brand, bou ons 'n nuwe universiteit. Die EFF kondig aan, julle gaan 'n skool bou. Niks gebeur nie. In die krisistyd draf 7000 matrieks by die Solidariteit Skole Ondersteuningsentrum se Wolkskoolklas en 125000 ander kinders registreer by Wolkskool. Solidariteit help met werk. Afriforum bou veiligheidsstrukture en help met munisipale infrastruktuur. Solidariteit help in 'n hand, help die in nood en die FHK bewaar erfenis. Enige iets van die EFF? Niks.
Jy doen 'n beroep op jou volgelinge om te presteer en dan skree jy ground forces attack en jy ris hulle toe met 'n anarchistiese ideologie en die politiek van wraak wat gedoem is tot mislukking. VBS word geplunder. 2 miljard rand van arm, swart ou mense is gesteel en jy en jou party word geïmpliseer. Jy het sake teen jou oor korrupsie in Limpopo, aanranding van 'n polisieman, afvuur van 'n vuurwapen en omstredenheid oor belastinggeld. Jy sal skuldig bevind aan haatspraak. 90% van swart Suid-Afrikaners het jou verwerp. En dus jou prestasie. En jy het die vermetelheid om op ons te gil. Haat, wraak en vat jou politiek van niks. Julius, ons bly en ons bou en dit gaan jou nog baie kwaad maak. Maar wat jy doen, laat ons nog meer bou. Dis ons. Ons kan nie anders nie. Jy kan raas en blaas, jy kan dreig en afbreek. Op die einde staan jy steeds vir niks. Haat, wraak en vat. Jou politiek is leeg.